Ons lees daardie gelykenis van die 10 meisies met hulle 10 lampe. Matteus 25 vers 1 tot 13. En ons hoor hierdie twee groepe, die wat olie het en die wat nie olie het nie. Die wat voorbereid is en die wat nie voorbereid is nie. Die wat deel is van die bruilof en die wat uitgesluit word en eintlik wedding crashers is omdat hulle nie lampe of ligte het wat wys dat hulle saam met die bruilof is nie. In ons geloofslewe, in ons verhouding met die Here, probeer ons partykeer daarmee wegkom om iemand anders te vra om 'n bietjie van hulle olie vir ons in te gooi. Ons probeer partykeer iemand vra om 'n bietjie van hulle verhouding met die Here vir ons te gee. Maar geliefdes, ons almal weet dat dit nie so werk nie. En daarom sê hierdie teksgedeelte ook, dit werk nie so nie. Dit kan nie so werk nie. Die Here vra jou of jy in 'n lewende verhouding is met hom. Daarom kan ons nie ander blameer vir wanneer ons lewende verhouding met die Here nie gaan soos wat dit moet gaan nie. Of omdat ons dalk net nie eers 'n verhouding het nie, of omdat ons dalk nie eers 'n lewende verhouding met die Here het nie. Ons kan tog nie op ander staat maak om aan ons verhouding met die Here te werk nie. Dis iets wat ons eie is, wat ons tyd aan spandeer, wat ons elke dag aandag aan gee, wat ons elke dag voorbereid moet op wees. Ons wat elke dag saam met die Here lewe. Nie een dag wil ons reg wees om saam met hom te lewe nie. Maak seker dat jou verhouding met die Here reg is en dat jy nie by iemand anders moet gaan leen om daardie verhouding reg te kry nie.